Goeiedag. Ek groet jou in die kosbare naam van Jesus Christus. Paulus skryf in Kolossense 3 vers 16: Laat die woord van Christus ryklik in julle woon in alle wysheid. Hoekom sê Paulus dit? Want wanneer die woord van Christus ryklik in jou hart woon, is jy toegerus met God se wysheid. Om 'n probleem effektief te kan oplos, het jy wysheid nodig. Jy het God se wysheid nodig. En dit word in sy woord gevind. Navorsing toon dat minder as 30% van Christene daagliks hulle Bybel lees. Dit beteken net een ding. 70% van Christene soek antwoorde op die verkeerde plekke. Wanneer jy 'n probleem het of onseker is oor iets, is die eerste ding wat jy jouself moet afvra: wat sê God se woord hieroor? In plaas daarvan om na allerlei grashalms te gryp, wend jou eerste tot God se woord. Byvoorbeeld, as jy besluit moet maak of jy 'n nuwe motor moet koop of nie, sal jy nie 'n spesifieke hoofstuk en vers daarvoor in God se woord vind nie. Maar die Bybel het baie te sê oor skuld. So as die aankoop van die voertuig jou dus diep in die skuld sal dompel en groot finansiële probleme veroorsaak, is daar 'n baie goeie kans dat God jou nie lei om dit te koop nie. Spandeer gereeld tyd in God se woord en vra die Here om jou te help om te verstaan wat jy lees. Vra hom om met jou te praat en om sy wil aan jou te openbaar. Want soos wat jy dit doen, kan ek jou een ding beloof. Jy sal meer as ooit van tevore God begin hoor. Sy woord is immers lewe en dit bevat al die antwoorde om in wysheid te leef. Here, dankie vir die woord wat vol waarhede is om ons in elke area te onderrig. Help my dat ek altyd soekend sal wees en die woord sal hanteer as die hoogste gesag in my lewe. In Jesus naam bid ek dit. Amen.